Goeiedag. Vandaag groet ik jou met die woorden van Christus' genade het geen einde nie. Nou, ek het die voorreg om by die see te bly. En as ek die kans kry om net bykie daar te gaan sit en ek sien hoe die een golf na die ander kom, is dit so dikwels vir my, waar die Here so met my praat oor sy genade, van dit hou nie op nie, die volgende golf kom en die volgende golf kom en ek sien net so Godse genade wat oor my lewe spoel. En ons allemaal, ons bly in 'n gebroke wereld, wat sonde en ellende maar bij ons harte kom klop, bij ons dieren kom klop en ons jaag. Maar wat doen ek met Godse genade wat nooit ophou nie? So kom ek vat jou na die woord van die Here en ons lees hierdie gedeelte uit Klaagliedere 3 vanaf vers 22. Hy sê, deur die Here se trouwe liefde is ons nie doodgemaak nie. Hy hou nooit op om vir ons om te gee nie. Sy genade het geen einde nie. Dis die mooiste woorde. Jy kan het elke dag lees, skryf het ergens teen jou yskast, teen jou spieël. Sy genade hou nie op nie en hy hou nooit op om vir ons om te gee nie. Sien jy die golwe wat kom en oor ons spoel en oor ons ellende en oor ons seer en oor ons verganklikheid en oor ons siekte en alles. Sy genade hou nooit op nie. Dawid het sy eie ellende beleef. Hulle was agter Saul, stuur al die man om agter sy lewe aan te gaan en om hom gevangen te neem, om hom dood te maak. En Dawid sê, ek kies die Here, wat sal een mens aan my kan doen? So dikwels is ons by die plek, wat ons dalk voel of ons so bietjie uit die genade uit beweeg en wat gaan mense nou aan my doen? En hierdie situasie is vir my net te groot en hoe gaan ek het maak? Wat sou hulle kon doen? God se genade is vir altyd, is daar by ons, het spoel oor ons en al wat ek en jy hoef te doen is om in hierdie stroom van genade in te beweeg. Gaan swem maar daar. Sy genade is vir jou groot. Sy genade is vir jou genoeg. Al wat jy hoef te doen is om Christus te kies. Hom is jou anker. Hom is jou hoop. Om aan hom vast te hou. En ons gaan verstaan wat hy bedoel dat hy sê. Hy sal nooit ophou om vir my en jou om te gee nie. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, wat 'n ongelooflike wete. Dat hy nooit sal ophou om vir ons om te gee nie. Dat die genade groot genoeg is, maak nie saak wat ek gedoen het, wie ek is nie. U sal altyd my hand vashou. Dankie dat ek aan u kan vashou, deur Jesus Christus wat vir ons gesterf het. Amen. Gaan geniet jou dag, sien jou weer môre.